baie welkom, een en elkeen van u. Het is lekker om die huis van die Here te wees. Ek wil ook vanmorgen baie speciaal welkom sê vir hulle wat oor die rekenaar of oor die selfoon vanmorgen na die diens kyk. Ek weet die Here gaan u seën en ek weet die Here gaan u lewe verander in een diens. Hoor wat ek vir u vandag sê, want God se woord doen die werk en die Heilige Gees doen dit prys en amen. En net voor ek die woord van die Here gaan bedien, gaan ek vanmorgen vir die orkes vra en hulle gaan vir ons dit lewer. Ons luister heerlik saam en ons ondersteun. Glory to God. Halleluja. Angels given you the joy that is mine.
baie baie dankie vir jou kies. Dit was wonderlik om so daarna te luister en die besonderse woorde wat hierdie lied sing, daar is 'n lied wat die engele nie kan sing nie. Want die engele weet nie wat dit is om gered te word nie. Halleluja, daar is 'n song that the angels cannot sing. Die woord van die Here sê dat ons sal nie leef van brood en van water alleen nie, maar van elke woord wat uit die mond van die Here uitgaan. En daarom dank ons hom in die môre vir sy woord. Halleluja. Ons gaan vanmôre die woord van die Here bedien, want ons weet die Here is ons herder. Hy wil voor ons uitstap. Hy wil ons lei. Hy wil ons leer. Hy wil met ons praat. Hy wil met ons maaltyd hou. Prys sy wonderlike naam. Halleluja. Vanmôre vir Elias. Ek gaan ook vra vir hierdie skatte wat net nadat ek die woord van die Here gelees het, om vra vorentoe te kom en dan die seën van die Here te kom afbid op die diens, glory to God, en op die woord. Maar ek wil vanmôre die woord van die Here vir u oopmaak in 'n baie bekende gedeelte in die Bybel. En is opgeteken in 1 Samuel 10. En ek wil vir u graag lees vanaf vers 1 tot en met vers 7. Prys sy naam. 1 Samuel 10 vers 1. En Samuel het die kruik met olie geneem en dit op sy hoof uitgegiet en hom gesoen en gesê: het die Here jou nie gesalf as vors oor sy erfdeel nie? As jy vandag van my af weggaan, sal jy by die graf van Rachel op die grens van Benjamin in Selsag twee manne aantref wat vir jou sal sê die esels wat jy gaan soek het is gevind. En kyk, jou vader die saak van die esels laat vaar en is besorg oor julle en hy vra: wat kan tog vir my seuns doen? Gaan jy dan daarvandaan verder en kom jy by die terpentynboom van Tabor. Hy sê, dan sal drie manne jou daar kry wat na God na Bethel opgaan. Een dra drie bokkies en een dra drie broodjies en een dra 'n sak wyn. En hulle sal jou na die welstand vra en jou sal twee brode gee. Dit moet jy uit 'n hand aanneem. Daarna sal jy kom by Gebeel van God wat die wagposte van die Filistyne is. En net soos jy daar in die stad inkom, sal jy 'n groep profete ontmoet wat van die hoogtes afkom en voorluit harpe en tamboreyne en fluite en siters terwyl hulle self profeteer. En die gees van die Here sal oor jou vaardig word sodat jy saam met hulle sal profeteer en in 'n ander mens verander word. En na hierdie teken vir jou uitkom, doen dan wat jou hand vind om te doen, want God is met jou. Maar net tot sover vir u lees in die woord van die Here. Terwyl ons gaan vra vir hierdie skikking vir ons vorentoe te kom en na die platform en dan net die seën van die Here te vra, prys sy liefelike naam oor die woord van die Here. Ons sluit ons oë. Die Here, dit is vanmôre vir ons voorreg om in die huis van God te kan wees. Here, ons kan vanmôre kom ons gewaar daai geritsel in die balse bosse. Amen. Ons kan vanmôre gewaar, Here, hier sit ek in woordigheid wat hier beweeg. Dit is in een en elkeen van ons deel. En ek wil bid vanmôre terwyl Moses daar by die braambos kom, toe kom daar stem. En hy sê vir Moses, trek die skoene van jou voete af, yes, van die grond op jy staan.
'n heilige grond, en ek wil bid vanmôre, liewe Here, dat ons sal weet vanmôre, ons is in die heiligdom, dat van die allerhoogste vanmôre, ons dankie vanmôre, dat ons hier by mekaar kan wees, en ons dankie vanmôre vir die woord, wat kan uitgaan vanmôre, en Here, dit is vir ons soos manne vir ons, manne vir ons siel, en ek wil bid vanmôre, dat die woord, Here, elke hart sal val, dat die woord vanmôre, elke hart sal verstaan, dat ons sal weer gewaar vanmôre, en die Here, dat u ken vanmôre elke hart, u ken vanmôre elke siel, u weet vanmôre wat elke nodig het. Ek wil graag, Vader, dat ons vanmôre sal binnende wees, en sal weer, Here, dat u seën en ontmoet, ek bid vir ons prediker, Here, berg om agter die kruis, dat sy woorde wat hy sal spreek, dat sal wees woorde, dat van God, halleluja, dat gesalf deur die Heilige Gees, dis my gebed, en ek dank u daarvoor in Jesus' naam. Amen. Amen. Baie dankie, Roherie, baie dankie vir elkeen wat vanmôre hier in die kerk is, het maak my verlang, dat die oud daar sit plekke weer op hulle plekke is, soos wat hulle was. Amen. En Here, terwyl ek hier is, hoe voel ek Here, en ek sien vanmôre baie meer gesigte as normaal weg, sê ek vir Here baie, baie dankie. Dankie vir elkeen wat hier wat is, dankie vir elkeen wat die orkeslede, die koorsangers, dankie vir hulle wat vanmôre ingeskakel het, oor Facebook en oor YouTube, dankie vir elkeen se inskakeling, ons waardeer dit. Maar vanmôre gaan ons 'n bietjie vergader hier om die woord van die Here. Dis die woord van die Here wat ons lewe, wat ons bron, wat ons manna, wat ons krag is in die lewe, prys sy wonderlike naam. U weet, ek moet dit vir u vertel. Terwyl ek besig is met hierdie boodskap, droom ek eendag laat in die week. Ek droom ek speel rugby soos in 'n hoërskoolspan. As ek so om my kyk, dan sien ek seuns in die omtrek van so 14, 13, 14, 15 jaar oud. En ek droom ons speel en ons druk drie en ons hardloop en ons baljaar met die bal en ons geniet het. Het so in die droom, droom ek, ons stap draf so van die veld af, jy weet ons dat ons so draf kleedkamers toe halftyd. En dan die droom sien ek, hier's 'n klompie jong seuns om my, wat saam met my speel. Hulle kyk my in die gesig, ek sien die verbuistering op hulle gesigte. Hulle kyk vir my hare, hulle kyk vir die grysheid, hulle kyk vir my plooie. En ek sien hulle skud met hulle kop, hulle kan nie verstaan, hulle kan nie glo, dat ek saam met hulle hardloop, en dat ek saam met hulle besig is nie. Amen. En die volgende oomblik droom ek, ek moet vir 'n seun in die hospitaal gaan bid. My kinders van die Here, ek ry met my motor. En langs my die kar sit 'n man, maar ek kan nie sy gesig sien. Ek spier met kleer aan, maar as ek vir sy gesig kyk, dan sien ek net so blur. En die kinders van die Here, hy praat nie 'n woord nie, maar hy sit hier by my. Hy sit ook nie daar by die deur nie, hy sit hier by my. Weet jy, terwyl ek so ry met my kar, toe voel ek, ek het seker nog nooit in my lewe so veilig gevoel, soos in daai oomblik nie. Amen. Ek dink in die hemel, in die paradys, gaan dit eendag so voel, want daar geen duivel is, geen kwaadoener, geen rower, geen moordenaar is nie. Dink jy hoe veilig gaan dit eendag in die hemel voel. Amen. Ek gewaar daai veiligheid, ek voel Here, ek is so gerus, ek is op my gemak, ek is vertroos, ek is versterk. Dis so lekker in sy teenwoordigheid. Ek sit hier en ek wens, hy wil net vir my iets sê, maar ek wil nie praat. Toen ek stap in die hospitaalbed in, en ek kom by die seun, en toe ek hom vra, gaan hy begin my verskrik te voel. In die droom sien ek die een oomblik is hy, die ou mense het gesê dat die persoon is swart van die stryd. Hy het 'n donker staar wees op sy gesig. Dan vloek ek hy, dan sien ek hoe verander sy gesig, dan word hy lig. Dan sien ek sy hare word spierwit, maar hy hou my aan stil en vloek my. En in my hart wens ek dat hierdie persoon langs my. Ek sê vir hy, dis Jesus Christus. Halleluja, dit is dieselfde persoon wat daar in die vuur was. Halleluja, dis hy. En ek dank die Here, ek sit daar, maar ek voel, ek het krag in my, ek verdra dit en ek luister dit.
Amen. Halleluja. Terwyl daar nou 'n verkiesing was in Amerika, nou volgens die nuusberigte is Donald Trump reeds uit, maar hy is nog steeds die president van Amerika. Tot tyd en tyde. Die ander een wat gekies is, ingehuldig is. Inhuldiging beteken, hy sê van die verkose president, dis 'n pligtig in sy ambt bevestig. Wanneer iemand ingehuldig word, dan word hy pligtig in sy ambt as president bevestig. Amen. Voor dit het hy geen woord van tel op die aarde nie. Maar as hy in daardie oomblik, nadat hy ingehuldig is, dan is hy sê, wet geword. Amen. Voor dit, niks nie, maar as hy ingehuldig is, dan beteken dit, dat die wet van daardie persoon geld nou in daardie land. Sy woord dra nou gewig, wanneer hy ingehuldig is. En weet jy, ek kyk in die Bybel, ek lees vanmôre in die woord van die Here, en terwyl ek van die woorde vat, en ek gaan lees in die Bybel en Enciklopedie, wat beteken dit, om gesalf te wees? Nou die Bybel sê Enciklopedie sê, hy sê dit beteken, om verordend te wees en om bekwaammaking deelagtig te word. Amen. Ek het vir u gelees in die Bybel en die hele Bybel is vol daarvan dat priesters en profete en konings was met olie gesalf. Dit was as jy dit in werklikheid sou bring, dan was dit die inhuldiging dat hy in werklikheid van daai oomblik af is hy die profeet. Van daardie oomblik af is hy die priester. Van daardie oomblik af is hy die koning, na aanleiding van, op grond waarvan hulle hom gesalf het, prys die Here se naam. Nou sê die ensiklopedie van die Bybel, hy sê, hulle sien dit so, prys die Here se naam, dat die oomblik, as daardie olie op die hoof gegiet word, en die woorde word gesê, God salf jou as koning, of as profeet, of as priester, dan was dit so. Die op, die oomblik as iemand gesal was in die ou Bybelse tyd, dan was dit die bevestiging dat hy is die koning of die profeet of die priester. En wanneer hy gesal was, het elke teespraak het verdwyn op die aarde. Niemand kon weer bevraagteken dat hierdie persoon koning of profeet of priester is nie. Want daar die olie op sy hoof was die bevestiging. Dit was die inhuldiging, prys sy wonderlike naam, en die einde van alle teespraak, dit bevestig in die ambt, halleluja, as hy gesal was. En weet julle kinders van die Here, wat vir my wonderlik is, 'n mens kan baie daaroor praat, en ek kan baie preke vanmôre, en in jare wat kom, kan ek nog bring oor die salwing, en oor salfolie, maar ek wil nie vanmôre baie tyd daaraan spandeer nie, want die Here vestig my aandag op 'n ander kant van die saak, halleluja. Weet julle dat elke vers in God se woord is 'n onuitputlike bron van preekmateriaal? Elke vers, elke hoofstuk, elke lyn is 'n onuitputlike bron van preekmateriaal. Jy kan daar uithaal soos wat die Here vir jou gee om daar uit te haal. Ek gaan lees in die vertalende woordeboek wat sê om verordeneerd te wees. Hulle sê wetlik bepaal, beveel, gelas, iets met verordening vaststel. Dit is wanneer iemand verordeneer is, en die eerste kompedie van die Bybel sê, dat die samen wat daar was op die koningsprofete en priesters, was die bevestiging, die ordenering,
Met ander woorde hierdie persoon, daar's geen vraag aan verbonde nie. Hy is die koning. Halleluja. Of mense daarvan hou of nie, hy is die koning. Hy is die profeet. Hy is die gesalfde. Hy is dit wat God het hom daartoe gegee, prys sy liefde. Heilige naam. En wanneer hy gesalf is, is dit die einde van alle teespraak. Jy kan nie daarteen praat of redeneer nie. Hy sê verordening is 'n voorskrif, wetlik bepaal. Hy sê dit is 'n beveel, gelas, halleluja. Iets met verordening vasgestel, halleluja. Weet julle wat? Ek is nogal lief om op te let oor die landse wette, omdat ek vier wapens het wat van tyd tot tyd gelisensieer moet word. En weet julle, as hulle in die parlement besluit oor 'n sekere wet, weet julle waar word die wet verorden? In die staatskoerant. As daar die besluit van die parlement en die staatskoerant was, is dit die einde van alle teespraak. Jy kan doen wat jy wil, jy kan hof toe gaan, jy kan tweede kom, want dit is nou wet. Dit in die staatskoerant is dit verordeneer, dit is verorden in die koerant, halleluja, en dit is wet, en dit is jaar, amen. Ek wil die Heere dank vanmorgen, vir die salwing van die Heere. Vanmorgen, sy thema van die boodskap is ook vanmorgen dan so duidelik, die salwing glorie te gaan. Amen. Ek wil terug eer na die woord van die Here. Ek wil eers die bekwaamheid op met die behandel. Hulle sê dis 'n verordening en bekwaammaking. Bekwaammaking beteken iemand wat geskik is vir 'n bepaalde doel. Jou geskik maak, sê die vertalende woordeboek. Bekwaamheid se eksamen, weet julle kinders van die Here, baie jare terug, terwyl ek nog 'n treindrywer was, het jy na Esland Park toe gekom en jy het jou eksamens hier kom aflê. En as jy nou klaar jou eksamen afgelê het, dat jy so teruggegaan as die proponent, en jy het gewag vir aanstelling. En die oomblik wat jy aanstelling gekry het, dan moes jy vir 4 jaar, mag jy net goedere treine gery het. Jy mag net hier jou pakkies en daar die goedkoop treine mag jy gery het, so steenkole en die rowwe materiaal. Maar na 4 jaar, as jy 4 jaar se praktiese ondervinding het, dan skryf jy die bekwaamheidseksamen. Nou weet jy ook in daardie jare, ek praat seker nou van bykans 28, 30 jaar terug. In daardie tyd was daar ook volksskermstreek hoor, is nie. Dis nie die ANC wat onheerlik is nie. Ek sê vir jou oneerlik, ek kom al baie jare. Nou omdat hulle daai tyd maar die wat noem hulle ons wat afroer van die eksamen, wat is die regte woord wat 'n mens daar te bring? Kruknouts of die oneerlike vraestelle in die hande kry. Die bekwaamheid eksamen was daar geen geskrewe vraestel nie. Daar het geen geskrewe vraestel bestaan vir bekwaamheid as jy 'n treindrywer was. Die simulator het jou gevat en jy het bykans tussen 8 en 9 ure het jy eksamen geskryf. Elke vraag vra jou mondeliks en jy moet op mondeliks terug antwoord. Punt die nederig om punte op te noem, prys die Here se naam. Daai mense, al wat hulle gedoen het, hulle daardie eksamen, dit was 'n mondelingse eksamen, omdat daar nie kripsnotes kan wees nie. Halleluja. En weet jy die oomblik, wanneer jy daardie eksamen geslaag het, dan styf jou salarisskaal na die topskaal van 'n treindrywer. Dan is jy topskaal. En vandat jy die eksamen geslaag het, is jy nou my magte om die motortreine te ry, om die pakkiestreine, passasierstreine, blautreine, om alle die goed te ry, want jy het nou die bekwaamheid eksamen. Gewone treinrijders mag dit nie gery nie. Hulle mag net op die rangeerderwe en die nou goedere treintjies gery vir daai 4 jaar. Maar wanneer hy die bekwaamheid eksamen geskryf het, dan sê hy topskaalrijder en hy kan enige trein, kan hy in werklikheid dan ry, halleluja. Hier sê die Bybel, hy sê dat in die ensiklopedie van die Bybel sê, dis verordenering en bekwaammaking, halleluja. Met ander woorde, geskik vir 'n bepaalde doel. Hy sê, jou geskik maak, halleluja, vir daardie besonderse doel, prys die Here se naam. Weet julle wat tref my vanmôre? Ek lees in die woord van die Here. En dit is so mooi. Ek geniet sulke dinge. Ek geniet sulke dinge. Die woord van die Here sê dat hulle het nie verkiesing gehou met die land en besluit wie gaan die koning wees nie. Die land het besluit hulle wil 'n koning hê. Want weet julle God, amen, het in sy eie raad besluit, amen, wie hulle gesalf hê. God het besluit wie gaan gesalf word. En terwyl die Jesus
Hulle het daai tyd die profete, het hulle die sieners genoem. Terwyl hy nou by Samuel kom, vestig die Here vanmôre my aandag op 'n paar dingetjies wat daar gebeur het. Terwyl hy daar is, kom die woord van die Here by hom, en die Here sê vir hom, hy sê vir hom, bekommer jou nie, jou pa het sy esel gekry. En die Here sê vir hom hierdie woorde, hy vat die stukkies gaan kruit met olie. Ek soek twee kruike soortgelyk aan die glas. En die glas kyk. Sien jy die glas? Ek soek twee van hulle uit klei of uit koper of uit ek wil dit hier sit. Want dis eie aan sap. Dis eie aan olie. Dis eie aan die heerlikheid van God. Halleluja. En ek wil vanmôre vra, as jy hoor van so iets, ek gaan dit uit my sak uitkom. Want ek wil dit graag hier sê, twee woord van die hulle daai effek het. Wat kan giet, halleluja. Want daar is iets in die olie. Ons het ondervinding gehad. Het die kinders van die Here, ons het ondervinding gehad, 'n paar jaar terug, toe daar 'n profesie het gegaan dat ons by die kerk moet ons salf met olie. En ons het gesalf en 'n paar dae later, toe kry ons van ons agbare moderator weer 'n boodskap. Hy sê, die horing, die olie wat uit die horing uitkom dra gewig. Dit het ek was 18 jaar in Johannesburg. Ek glo ek het ooit in my lewe in 'n diens gewees, daar nie meer. Toe kry ek twee koele horings wat pragtig gemaak is. En ons gooi dit met olie. En ons sit dan so langs die preekstoel. En daar die môre, toe besluit ons, in hierdie dag, gaan ons die mense salf, ons gaan die kerk salf, ons gaan alles salf, want ons daai horing vat, en ons hom so uitgegiet, prys die Here se naam, tot daar die heerlikheid van God, en die gees van die Here, wat het op bepaal, en ons hom binne, en die Here God, en ons hom binne, soos ek sê, door 18 jaar, nie gesien het nie, prys sy wonderlijke naam, daar is net iets aan die kruid, daar is net iets aan die horing, daar is net iets aan hem, halleluja, is dit nie wonderlik. Weet jy Samuel, van die olie, en hy gooi het op sy hoof uit. Ek wil het graag lees wat sê die Bybel, wat ek vir die precieze woorde gee. Hy sê, Samuel het die kruik met olie geneem, en dit op sy hoof uitgegiet, en hom gesoen en gesê, het die Here jou nie gesalf, halleluja, as vorst oor sy erfdeel nie. Glory to God, die Here het jou gesalf, as vorst en as erfdeel van sy volk, halleluja, prys die Here, nie gekies deur 'n mens nie, maar deur die Here het gekies, en deur die Here gesalf, en deur die Here geopenbaar, wat vir my wonderlik is. Die woord van die Here sê in Samuel profeteer vir hom. Hy sê wanneer jy weg gaan, hy sê gaan jy by 'n sekere plek kom en jy gaan sien daar is drie mans wat loop. Hy sê die een gaan drie bokkies dra, die een gaan drie brode en die een het wynsak. Hy sê die wat brode het gaan vir jou twee brode. Hy sê aanvaar dit. Hy sê jy gaan by 'n sekere hoogte kom. Halleluja! Dan gaan mense vir jou sê, "Wat kom oor jou nie? Want die esels is gevind." Prys die Here. En hy sê by 'n sekere plek gaan die profete kry dat van die hoogte sal kom. Dan bereide simbale en musiekinstrumente en hulle gaan speel, halleluja, en hulle gaan voor die profeet uitgaan en jy sal hulle hoor, hulle sal profeteer, hulle gaan profeteer by die Here se naam en hy sê vir hom singel en hoor hierdie woorde, hy sê wanneer jy byre kom, hoor jy byre kom, ek moet dit vir jy lees, dit is my so mooi, dit is my so prachtig, halleluja, glory to God, hy sê daarna sal jy kom by Gebeel van God, hy sê waar die wagposte van die Filistyne is, hy sê dit soos jy, hy sê as jy daar in die stad kom, hy sê sal jy 'n groep profete ontmoet, wat van die hoogtes afkom, en voorluit harpe, tamboreine en fluite en siters, terwyl hulle self profeteer, luister wat sê die woord van die Here, hy sê die gees van die Here sal oor jou vaardig word, sodat jy saam met hulle sal profeteer, en in 'n ander mens verander word, kind van God, die demon het die gees van God oor jou vaardig word, dan is dit nie mens sy nie, dan is dit nie jou naam nie, want die gees van God is nou die een wat manifesteer, hy sê vir hom hierdie woorde, jy sal saam met hulle profeteer, want dit die gees oor jou kom, halleluja, en die Here jou in 'n ander mens verander. Ek wil God dank in hierdie oomblikke vir die krag van die Heilige Gees. Ek wil die Here dank vir die salfolie. Ek wil die Here dank vir die salwing wat hy daar gestel het. Dit mag nie bevestig word. Met ander woorde, dat sal ons gesalf. Sy woord is op net. Hy is geordineer. Hy is. Halleluja, wat ek sê wat ek noem hier. Hier, hy is ingehuldig. Hy is nou magtig. Hy het die autoriteit, hy het die gesag om te doen, prys die Here, wat hy moet doen. Weet nie wat sê die volgende vers, en dis daar wat ek wil stilstaan,
wat vanmorgen terugkom in die lewe van vandag, in ons eie lewe, prys die Here se naam. Hierdie skrif is hoe eie. Halleluja. Hy sê, en as hierdie tekens vir jou uitkom, doen dan wat jou hand vind om te doen. Want God is met jou. God is met jou. Hy sê, wanneer die tekens uitkom, Saul, wanneer jy profeteer, Saul, wanneer die dinge gebeur, het jy dan met mens verander, Lord Saul, dan het jy gesag, dan het jy autoriteit, dan het jy alle macht wat jou toekom, wat jy is dan die koning, dat is geen vraagteken dan oor nie, dis ja, en dis amen, jy is ingehouden, jy is glory to God, verordeneer, jy is die koning, geen vraagteken nie. Amen. Hy sê, dis jou hand, hy sê, doen wat jou hand vind om te doen, hy sê, want kyk, die Here is met jou, doen wat jou hand vind om te doen, want die Here is met jou. Is die Heere nie wonderbaar nie? Amen. Is die Heere nie wonderbaar? Amen. Hy is God, die almagtige koning, die skepper van die hemel en die aarde. Hy is die Heere, hy leef van die lucht. Was die bed, die olie, is bietjie afgewaarde. Ons is nie meer daar nie. Ek sê, die olie sal nooit sy plek verloor. En hy is God nie. Amen. Die saalolie sal nooit sy plek verloor in Godse huis nie. Jacobus skryf dit bevestig en hy sê in Jacobus 5, hy sê dat al iemand siek is onder julle, bring op dat hulle met olie salf, halleluja, en die Here sal gesond maak, prys die Here. Ek stap baie keer in die kerk, en vind ek hy olie, die sal met die kersie moet blink hy hier, amen. Halleluja, die Heer poste, hoe salf ek hier, halleluja, ek het een nacht, het ek in die bid hier gebraak, ek sê vir jou, wanneer die geest van die Here oor jou kom, dan voel ek soos een dapper wees, dan stap ek die huis, want ek is die koning van die huis, halleluja, en ek doe wat ek wil doen, prys die Here sal, soos van die Heer op my hart leid, prys die naam, en ek wil die Here dank vanmorgen, hy stel my nooit te leer nie, en baie mense so oor, mag ek een wees wees, maar ek wil God dank vanmorgen, gesalf met die Heilige Geest, as ek nie wees nie, as ek die geest van God, halleluja, wat in ons kom, dan is ek die autoriteit, en ek die gesag van God, dat ek gesalf het, halleluja, prys sy wonderlijke naam, pastoor, is altyd, sal nooit altyd wees nie, nooit nie, dit sal altyd heel van ons wees, die deel is die pijlos en persoons, hy sê in die saalfolie, hy moet die by jou hoofd ontbreek nie, amen, hy moet die daar ontbreek nie, maar die deel wat is te oor van my losbaar, halleluja, kan ek vir die skrif gedeelte lees, in 2 Korintiërs 1 vers 21, net voor ek dit vir u lees, halleluja, wat ek die Heere dank, ek sê die woorde baie, want al wat ek het in die lewe, is om God te dank, vir alles wat ek vir my doen, amen, woorde wat ek baie gebruik in my lewe, wat wil ek u vergelde vir God, vir al die weldade, aan my, halleluja, dit hou my in stand, dit hou my in die gang, dit hou my bezig, glory to God, 2 Korintiërs 1 vers 21, maar hy, wat ons saam met julle bevestig in Christus, en ons gesalf het is God, wat ons ook verseël het, en die geest as onderpand in ons harte gegee het, halleluja, hoor wat in die Bijbel, God het ons in Christus saamgestel, en hy, die God van jemel en aarde, het ons gesalf, nie die profeet op aarde nie, maar God het ons gesalf, hoor jy wat in die Bijbel, hy sê nie die profeet nie, maar God het ons gesalf, glory to God, in Jesus Christus. Amen. Woo! Halleluja, en dan die Heere, ek sê maar die Heere is hier. Amen. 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 Ek gewaar die Heere vir u. Ons gaan vanmorgen praat met die salwing van die Heere. Glory to God is hy nie wonderbaar nie. Prys die Heere, kan ek het weer vir u lees. Hy sê maar hy, wat ons saam met julle bevestig in Christus en ons gesalf het is God, wat ons ook verseël het met die gees as onderpand in ons harte gegee het. Weet julle wat is kommerwekkend? Die Bijbel sê dat Godse kinders gaan ten gronde en sy gebrek aan kennis. Baie kinders van die Here gaan ten gronde omdat hulle nie weet nie. Halleluja. Maar vanmorgen gaan jy hoor wat is die salwing van die Here. Ek praat so baie met mense
Sê dat vir my pastoor, sê vir hom, vertel my bietjie van die salwing. Sê vir my, pastor, jou haar is dan reg op. Glory to God. Hy sê, pastor, it is a feeling that came out of your stomach and it burns you inside out. En hulle vertel my al die goed en ek luister. En tot vandag is ek lief om na sulke dinge te luister. Ek is lief om te hoor hoe sê mense, hoe ondervind hulle die salwing. Maar hoor wat ek hier vanmorgen sê. Die salwing wat die Here ons mee gesalf het, is ver verhewe bo blikkende flesh. Halleluja. Dis ver verhewe bo gevoel wat uit jou maag uitkom. Dis ver verhewe voor al wolkie. Baie mense dink dat die salwing van die Here is al wolkie wat hier hang soos 'n reënbuie. En dat die wolkie te swaar word so onverwags. Dan sak hy toe op die vergadering. Ek hoor pastore preek dat sê die salwing het dit die Here ondergedaan. Hy lig dat niks in die hemel neergedaal het. Amen. Weet jy wat sê my meida? Hy sê die salwing van die Here is binne in julle. Amen. Amen. Die salwing van die Here is binne in julle. Hy hang nie soos 'n wolk nie. Hy het jare terug het hy die hemel neergedaal en God het ons gesalf in Christus. Prys die Here se naam. You can't speak against it. It is fact, it is true. Ons is verordeneer daarin. Halleluja. Weet jy wat sê my Bybel? Ek is nie vanmôre hier en ek staan hier omdat my pa vir my gesê jy moet 'n pastoor word nie. Ek staan hier omdat my pa pastoor was en ek het gevoel ek wil sy voetspore volg nie. Nee, ek het in die kerk opgegroei. Ek sit al vandag nog om groot te word, maar ek opgegroei in die kerk. Maar weet jy toe die Here my siel red, toe sien ek alles in die Bybel is hier. Amen. Alles in die Bybel is hier. Ek is iemand wat vandag kan getuig. Was nog nooit in my lewe dat ek tot stand het gekom nie. Het geen begeerte om so toe te gaan nie. Ek wil God dank vir mense daar, wat die Here die met Jesus in waarheid. Halleluja. Ek het nooit 'n behoefte gesien om te gaan nie. Ek was daar. Ek het my kinders daar getrou omdat ons kerk daai tyd nie die fasiliteite gehad het vir funksie sal nie. Halleluja. Ek was by begrafnisse daar, maar in die diens nog nooit. Ek wil dit nie weet nie. Dis as ek aan die middag op wat ek kan nie teen nie. Pragtige dinge van die Here. Maar ek het nie nodig gegaan. Want wat ek in die Bybel gelees het, het ek ontdek en baie baie in die Paulus skoene, het ek dit beleef. Ek het nie nodig gehad om te loop nie. Ek was een keer in my lewe na AGS kerk. My neef het pastoor geword het van my moeder. En die twee kinders van die Here. Ek loop net onomwonde. Ek het niks van kerk nie. In die week, Dr. Isaac Burger preek vanmôre. My suster Marieke lê op volgende dag. Preek en sy wys my die goeie ding. Ek sê vir hom, wow. Ek sê vir hom, ek het seker nie in my lewe gehoor. 'N Man wat kan preek so tot Jesus aan. Hy is 'n gesalfde van die Here. Hy het 'n kennis van wysheid en krag en insig. Ek het dit net gekry. Kom en leer maar as jy vir my. Wat jy my nie vanaand. Bietjie van 'n Bybel te vat. Ek wil gaan luister. Dis tog nie 'n familie. Wat 'n pastoor word. Hy het my gaan vaar so toe. Toe sê daar. Halleluja. Die eerste keer was ek in my lewe net in my spaarreek kerk gewees. Toe pastoor Marius ons nooi na ons. Toe sê hy ons moet 'n bietjie gaan ondersteun. Hy's genooi om daar te preek. Vanmôre, ek wil vir jou sê die Bybel sê, hoor wat sê die Here Jesus. Hy sê ek het ander skape wat nie van hierdie stal is nie. Ek het ander skape. Hulle luister ook na my stem. Hulle volg ook my spore. Glory to God. Maar vanmôre, ek het nie nodig gehad om te gaan nie. Want wat ek gesoek het, het ek hier gekry. Ek het die salwing van die Here gekry. Ek is my wou tot in hierdie môre. Die Bybel sê, hy sê binne in julle is die salwing van die Here. Glory to God, as hy die wonderbaar het, gaan lees 1 Johannes 2 vers 20, sê die woord van die Here. Ek sê vir jou vanmorgen, die salwing is nie 'n wolkie wat die naam nie, hy spaal nie die hemel uit neer nie, hy kom uit die water. Hoeveel van ons, het al baie keer, as jy dink in die jaar het ons kinders was, as ons op straat en op jou groot profete, as ons so geblaas het, hulle praat tale, en dit kom so by jou verby, dan voel jy, halleluja, hoe alles op jou lichaam reg opstaan. Ek admireer, dit is die waarheid, as ek die salwing van die Here, dat is nie verkeerd nie, maar ek het net vanmorgen gesê, die salwing van die Here is in werklikheid baie groter, as net jou waarheid. Dis wat ek gesê, halleluja, dat ons baie keer, dan staan jy daar by die profete, as hulle so goed dans, stap jy net so by jou verby, dan voel jy, dis lekker hier. Dat jy dit nie aan met sê, sê jy aan op aarde, is dit die waarheid. Hoeveel van ons het nie beleef nie, ons was bang vir hulle, ons het hulle gerespekteer en gevrees, maar weet jy, as hulle geplaas het, dan was ons hier nabij, halleluja, ons was sulke kinders, baie die mense binne die huis, daai tyd het hulle kerk gaan,
elke geleentheid wat hulle gekry, die ou mense kom by mekaar om vir mekaar te eet, om kom koekie te teer. Weet jy, ek weet van alle gevalle, hulle eindig in die kerk. Hy verneemt hem niet, dan koort ons hulle blaast aan die sikkel. En hulle die nie, dan sê nou, weet julle wat het ons gedoen as kinders? Halleluja, ons het nie die tijd ons gebruik nie, die goed was nie daar nie. Maar weet julle waarmee was ons bezig? Dan staan ons daar op die stoep, dan sê ek is jou prins hoor, dan probeer het jy sê daar. Woe! Dit is die wat leven vanmorgen. Weet julle wat is my mooi, ons as kinders, ons het gekend, hoe koort als jou deeglein, hoe koort als hierdie pastoor en daar weer. En dat die oude mense wat binnen kerk hou, dan staan ons daar op die stoep, dan dans ons. Ons gewaar Salwing wat daar in die sitkamer kom, dan doen ons dit op, halleluja, prijs God, weet julle wat is my begeerte, dat God weer sal help, dat die kinders kom, die kinders kom, dat die kinders kom, dat die kinders kom, dat die kinders kom, dat die uitkom achter die selfoon, dat hulle so bietjie uitkom achter die rekenaar, dat hulle op so bietjie gaan oefen, halleluja, halleluja, dit wat hulle gesien het, amen. Ons het getoud, ons het mekaar geskit en mekaar geroer, ons het mekaar geprofiteer op in die vlees, maar ons het Godse werk probeer doen, halleluja, ek weet van baie pastoren in ons kerk wat dat saam getuig, oor hierdie goed, dit was wonderlik, amen. Dit was wonderlijke tye, by die Heerlijke naam, want die kinders het doodver, jy kon die kinders gevat, het weet nie wat is my moe, ek kom een dag om een gebouw, ek was al een pastoor, kom ek dan wel om een gebouw, en die is een paar seens, en daar is sister Steyn, sister Steyn het een seen gehad, ek is oud soos hy is volmaak, ten opzichte van koordans namak, dan sê hy van, hoe dans pastoor ben, dan vleed weg, precies soos op my voeten neers, dan dans hy, hoe jy jou stilmers draai in jou arms, dan sê hy, hoe dans pastoor Marius, dan sta hy net so aan begin, en dan dans hy net so, ga ek onder een namak, weet jy hoe kom, dit was vir my mooi. Weet jy wat hoef my te hoor? Nog vir die kerk van die Heere. Omdat ek tot bekering kom op 26 jaar oud te doen, het ek nie nodig gehad om daadloop van kerk tot kerk. Maar ek het nie gelees. En dit wat ek gelees het ek ervaar. Amen. Ek beleef. Halleluja. En wat wil ek al op kerk gaan soek? Ek het nie nodig nie. Maar vanmorgen, die Salwing van die Heere, hoor wat sê die Bybel. Dit is nie jou volkie wat net val om neer te daal nie. Nee, die Salwing is binnen in julle. So sê die woord van die Heere, in 1 Johannes 2 vers 22, hy sê en julle, en die Salwing van die Heilige Geest, en julle weet alles, halleluja, as jy die Salwing van die Heere, dan weet jy alles, jy het nie nodig, om dan mense te hardloop nie, jy raadpleeg die Salwing, weet julle waarom, is daar vandag so baie verwarring, in Suid-Afrika, aangaande kerk, om dan mense mekaar raadpleeg, amen, woe, ek wil jou vanmorgen sê, ek vraag vir mense raad, dat die raaste besluit, gaan by God bly. Amen. Ek vraag van mense vandag, maar voor ek besluit neem, gaan God met my praat. Halleluja. En ek wil dank vanmorgen, met die Heerste Naam. Weet julle hoe kom jy na baie mense vandag op die straat? My Bybel sê die laaste dag, sal daar valse profete wees, wat jou van die pad wil afbring. Amen. Gaan Google die net verkoord op, dan sê wat ze verdraaid het, sien met mense daarvan. Gaan dit dit in gesien nie. Skok het, ek was net een bang dat kinders dit moet lees. Halleluja. Woe! Glory to God. Daar is goeie goed op in. Maar hy sê jy die grootste presentaties aan alles. Amen. Ek wil jylle dank. Halleluja. Ek soek laat by God. Sê vir jylle jylle wat in die heen. Want ek doen halleluja. Die jylle is in werkelijkheid. Hy sê in werkelijkheid by. Amen. Dis nie een wonderkie nie. Hy sê van die salde is binnen in jylle. Amen. Brug die jylle. Die salde is binnen in my. Die jylle sê vir my toe hier na toe kom. Hy sê vir my hier die woorde. Hy sê die salde. Hoekom moet ek gaan luister verraad die mense? Nee, 10,000 maar nee, halleluja, want ek weet alles. Hy sê wat jy, het die Salwing van die Heilige Geest, en jy weet alles, vers 27, het die Salwing wat jy van hom ontvang het, bly in jy. Die Salwing hang in die lucht, die Salwing is een wolkie, dit is een liefstory, hy sê vir my prachtig, vers 27, hy sê die Salwing wat jylle van hom met die hoofletter ontvang het, bly in jylle, en jylle het nie nodig dat iemand jylle leer nie, maar soos die selfde, jylle aangaande alles leer, so is dit waar, en geen leer nie, en soos die jylle leer, so moet jylle in hom bly. Halleluja,
O, pastoor, ons wag dat die salwing moet reën. Halleluja, ek wil die Here dank, die salwing is binne die mens. Wie weet wat is nie die probleem? Daar is net baie mense vandag wat nog nie salwing het nie. En daar is baie mense wat hulle salwing verloor het. Halleluja. Religie sal my nie kwalik neem nie. Ek en hy is daar onder ons hier in die kerk. En ons is besig met die woord van God. Hy sê my pastoor, was iets wat ek nie verstaan in jare terug. Toe die Here, hy vertel my van sekere gaves. Wat die Here omdat ek het gegeet is in daar, my broer. En hy vertel van my, hy sê my ek het teruggekom na die Here toe. Hy sê maar tot nou toe. Hy sê ek het nie meer nie. Hy sê hy nagte voor die Here. En hy roep na God toe. En hy sê Here, kan ek net weer terugkijk. Want ek ga het nie door die Here. Prijs die Here se naam. Want die sand is nie jou volk nie. Die salwing is brandend. Die salwing is brandend. Halleluja. Dat die mens in die pastorie nie, net ek in my vrou. En dan bid ek daar, en ek gebaar die salwing, en die Here praat met my, en die geest van die Here manifesteer die. Is dit nie wonderlik? As ek in die pastoor sande was, was dit spokkend gewees. Maar vanmorgen, en ek dank God, is nie die moderator van die directies hande nie. Dis in Gods hande. Halleluja. En nou kan nie weer mens gebind word nie, maar ek wil dit nie in het hart doen. Nou onlangs toes die twee vrouwen in die kerk, en dat hulle kom in die kerk, en ek sien hulle aardloop van bank tot bank, en daar die morgen, terwijl ons in die geest sê, Heere vir hem, jy aardloop van kerk tot kerk, jy aardloop van pastoor tot pastoor, jy soek rechtvaardiging vir die sonde wat hulle bezig is, maar God sê morgen vir julle, gaan bekeer julle op grond van die woord van die Heere, en julle sal op rond aardloop, toe aardloop hulle van kerk tot kerk, hulle soek rechtvaardiging, vir dit wat hulle weet is verkeerd, halleluja, prijs die Heere sy naam. Weet nie wat sê my Bijbel, hy sê nie Johannes 17, ek sê my geest, en hy sal die oortuig van zonde en ongelukkigheid en van oordeel, prijs sy heilige naam, dis die Heere wat leef, en hy sal leef tot in alle ewigheid, vanwaar wil ek omdat, vandaar die salwing van die heilige geest, wat die jippe kan verbreek, dis die salwing van die jippe verbreek, weet julle, kom word mense nie gezond nie, en ek het nou die dag het ek begin praat oor, mense wil allemaal hardloop en hulle wil bestorm, en hulle, die bloed van Jesus bleek, die bloed van Jesus, die stap nergens in die Bijbel wees van dit gedoen het. Nergens. Halleluja. Gaan kyk in die hele hande en weet nie wat hulle gedoen. Hulle het by die sieke gekom. Gaan sê hulle in die naam van Jesus. Genees het jou. Amen. In die naam van Jesus. Bijbel gaan het op het. Het nie nodig om vir die te bid nie. Want is nie jy van die kerk doen. Want die Bijbel sê in my naam sal hulle gezond word. In my naam sal ek my handen op onthaal. In my naam sal ek dit doen. En hy sal dat doen. Prijs die Heer. Dis van die kracht van die Heer. Halleluja, dit lyk vir my mense om te weersel met mekaar, en ek het die mooiste om gebed te bid, vir iemand wat sykers al wat iemand gesond het. Die Bijbel sê, die apostel Paulus skryf, hy sê, moet nie haastig vir iemand die hand opleid nie, moet nie haastig nie, hoekom, wat bedoel jy daarby, wat bedoel jy daarby, hy wil hy, jy moet wander hier, weet nie wat is die salwing van die Heer, die salwing van die Heer, is die Heilige Geest in actie. Die gevoel wat jy gevaar, die ervaring wat jy beleef, die goosvlees of chickenvlees, of in jou morgen, of wat het ook al is, of jy sê die dood, hang so, ek wil ook sê, ek het ook al baie dienste gewees, dat die salwing, dit lyk asof hy so hang oor die vergadering, maar die salwing is besig om harte aan te raak, halleluja, maar hy nie jammer het geval nie, hy kom uit mens uit, halleluja, maar die salwing is die hele, amen, sê die vlikke dan, glory to God, amen, die Heer is die werkelijkheid, hoe hy ons verandering altijd gesê, as hy opstaan is hy die Heer, is een werkelijkheid. Amen. As hy dit gesê het, dan staan jou haar weg op jou lichaam, wat hy dit bedoel. Hy dit het nie, die Heere is een werkelijkheid. Vanmorgen sê vir jy, die salwing is een werkelijkheid. Hy is binnen ons. Die nie het ons gesalf, nie die pastoor nie, nie die moderator nie. God self het ons gesalf in die drie gelees in die Bijbel. God het jylle gesalf en jylle bevestig in Christus. Wil jy nie wat vervul is, moet die Heilige Geest vanmorgen op jou te staan. Sê vir jy niks jou. Ek is nie deel een mens gesalf nie. Ek is verordend deel God. Halleluja. Prist die Heere sal opstaan gewoon. Sê ek vir jy niks jou. Ek is bevestig. Ek is bevestig. En as jy dit nog nie deel achter geword het nie, sê vir jy niks jou. Binnenkort gaan dit gebeur. Binnenkort gaan dit gebeur. Prist die Heere, dis die wonderbaar. Glory to God. Amen. Die Heere is hier. Die Heere wil mense ander laak. Die Heere wil mense ander laak. Die Heere wil mense verander. Prijs die groot en heilige naam. Halleluja. Dit kan my nie sy plek in die. Die apostel Paulus, hy kom met dit oor neer. Hy
Hy sê my seun te moet wees. My seun te moet wees. Hy sê bewaar jou pand. Wat is die pand? Dit was nie 'n trouring nie. Wanneer twee mense trou, die bevestig hulle nie huwelik. Dan is daar een oomblik wat hulle nou hulle liefde bevestig. Dan oorhandig hulle aan mekaar elke ring. Halleluja. Ek het al gesien dat die ouens bewe so. Hy kry die ripper, jy moet amper die vrou se hand gaan vas. Wat ek nie kan kry, want hy bewe en sy bewe. En ook twee dinge wat bewe, kan dit nie door mekaar gekom het. Waarom, halleluja, dan bevestig hulle. Hulle daar die trou, die pand, dit is my pand, halleluja. As hy in die straat loop, dit is my pand. Ek is getrouwd met die man, glory to God. Paulus sê vir Timoteus, dat niks moet hy dat uit te waai nie. Hy sê Timoteus, op ander plek sê hy vir hom, hy sê jy met jou beijver in die gaves, hy sê beijver jou vir die beste gaves, hy sê wat jou vooruit gaan, vir almal sigbaar sal wees, dan kom hy later, en hy sê vir hom, Timoteus, bewaar jou pand, Timoteus, waak oor jou pand. Amen. Amen. Ek die waar word die salding geboore, ek gee nie om wat wie sê, weet jy hoe ek het weer in achter gehad, soos wat my verhouding met God gegooi het, so het my salving gegooi, soos wat my verhouding met God gegooi het, so het my salving gegooi. Ek sê vir jou, ek het al mense gehoor wat praat vir een eer, dat is nie een salving nie, dat is geen deelnikheid daarmee, praat vir eer, dan is daar niks, die meer kon so gepraat het, halleluja, maar ek wil God aan vir mense, die kwint het ek een mense, hy staan op en hy sê paar woorde, en die salving van die deur is daar, hoe Gerrit staan vanmorgen op, en hy noem een paar woorde hier, toe voel ek dat sy opleven, dat sy heerlijkheid, weet dit wat hy sê, nie hier gepraat nie, maar die salving van die Heer moet binnen in jou wees, die salving moet binnen in jou wees, maar die Heer kan nie, en ek kan op vanmorgen daar doen, dat moet wees, bevaar jou pand, dat moet wees, bevaar jou pand, hoor nie wat sê die woord van die Heer, in 1 Johannes 4 vers 4, hy vers B, hy sê, hy wat in jou is, is groter as hy wat in die wereld is. Hy wat in jou is, is groter as hy wat in die wereld is. Pas die keer, soos hy wat in die wereld is. Weet jy wat, mense vergeet die preek, maar ek het al baie preek in my leven vergeet. Maar weet ek sit al preek, wat ek in 1983 gehoor het. As ek vandag aan my preek dink, dat ek waar die salving, wat ek daar graag gehoor het, pas die jylle sin aan my begrafenis boodskap. Dan hoor jy nog die salving van die Heer, van die leerskare, prijs en onderlikke naam, is in die wonderbaar. Die salving van die Heer, breek die Heer. Die salving verander jou omstandighede. Die salving verander jou. Waarom dink hulle kom in die dag, wat op sy oude dag, en sê jylle van nooit die geest van hulle weg nie. Want hy geweer, hoe kostbaar sy salving van hom is. Halleluja. Salving. Praat. Hy staan op en skaars door die volk uit. Dat God sê, daar is niemand so mooi so sim. Halleluja. Hy staan op en skaars, staan ek oor die hele volk uit. God het om lief en God salf. Maar weet jy, een salder is nie blijf. Ek het ook salder. Ek werk vir jylle en voor ek daar kom. Saul is ongehoorsaam aan God. Die man wat gesalf was as koning. Die man wat bevestig was. Al die beloftes wat ek met die gemaak het vanmorgen, wat ek vir die genade, wat beteken het om gesalf te wees deur die Here. Jy's bevestig, jy's verordeneer, jy's daar. Niemand kan iets daarteen sê nie. Dis ja en dit is amen. Halleluja, dit was ook so moet sing. Amen. En weet julle, sy verhouding met God het skade gekry. Hy raak ongehoorsaam. En hy begin sy eie dinge doen. Samuel sê vir hom, jy moet vir my wag. Ek is die een. Ek is die een. Ek is die een wat die offer moet bring. En terwyl hy benoudheid en bekommernis was, baie kinders van die Here vandag as hulle benoudheid en bekommernis is, dan hulle die werk doen van die Here wil doen, dan is jy naastig. Jy moet wag vir die Here. Hy wat op die Here wacht, kan jy met die kracht. Amen. Die antwoord kom nie altijd om het hele te leen. En die Heer is Saul, hy is bekommerd, daar is oorlog in die land, daar is oorlog in die land, hy is bevrees, en hy weet, Samuel moet kom om die offer te kom bring. En weet jy, het sy bekommernis het.
val voor my. En sy is besoek. En hy pleeg selfmoord. Die gesalfde van die Here. Amen. Die gesalfde van die Here. Hy pleeg selfmoord. Hulle sê my pastoor eenmaal gered, altyd gered. Dis 'n leuen wat die Here het. Halleluja. Want om God te doen, dit te doen, is om te werk aan jou verhouding. Om die Here te soek. Amen. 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 Halleluja. Dis wat ek is moet besig wees. Halleluja. Dis al. Amen. Maar ek het die Here wel vir my eerste gebed. Dit was 'n man wie die kerk. Ja, hy het van die sonde verval. Hy is weg van die kerk af. Vir jare. Ek begin vir Here werk in daai. Sekeras kom tot die kerk in die gemeente. En ek kom een aand by hom huis geskoon. Ek het al net op die kerk gekom en ek dink ek wil hulle gaan sien, daar's 'n paar goedjies wat ek met hulle wil deel. Terwyl ek daar kom, vra hy vir my, sê my pastoor, sal jy vanaand omgee? Dat ons jou neem ons huis te kom. Wil jy nie meer stad gaan, by toe die boom sit nie? Hy sê, maar in die huis, is iemand wat jou nie meer kan kyk. Maar hy wil ook een beetje kom bij zijn. Amen. Hij vertelt mij. Toen kom daar. Maar hij vertelt. Maar hij vindt bij hem gezet in de naam van Jezus als het verlossing. En dan zeg hij. Hij vervalt zonde. Weet je. Zit daar die avond onder het boom. Bij de reis. Nie omdat die zon geskyn het, maar het is ook uitgeleid erfdeel. Dat is een stuk plek waar je kon zijn. En ons sit daar en ons kyk vir die sterre. En hier sit een man. Ou man. Sit op die stoel en hy kyk so op met die jongen. En sy oor is nat gehuil. Die tane. Kyk so af. Hy sê nie een woord nie. Hy wil lees my ons kyk. Hy sit daar in my hand. Hy sit met een hy. Sy kinders vertel vir my. Dis pastoor so en so. Hy van daar en daar en ek bedien. Maar weet jy, toe weet ek precies wie dit is. Weet jy wat sê hy vir my terwijl ek inkom dat die traan is opgevee? Hy sê, broer Ben, as ek nog net een keer in my lewe, die saamroep van die Here kan gehaal. Amen. Pastoor Ben, as ek nog net een keer in my lewe, en die huis van God kan wees, dat ek die saamroep van die Here kan gehaal, dat ek die heerlijkheid van God kan gehaal, hy sê, dan kan ek maar doodgaan. En die man huil, en die man huil, en die man huil. Ek wil die Here dank, pastoor Michael Erasmus het hom begrawe in die Klerksdorp gemeente. Toe kom hy weer tot bekering, toe God hy aan, sy Amen. Gehoor, dat hy net weer kan hoor. Maar toe hy aan, in sy gezichtheid, en ek sê die klane, wat oor sy wangen loop, een man wat eens gesal was, met een dubbele mate, met een klag, en met een heerlijke, halleluja, voor die Here se naam, en hy traan in sy oor. Hy sê, Here, as ek maar nog my kinder kan voel, toe my sê ek, halleluja, God wat op nie moet omspeel, my die Here se naam, maar wat vanmorgen vir my kostbaar is, wanneer die geest van God oor my gevaarlijk word, dan sê soos die oor is moord, hy is dood, en as iemand wat nie weet om te speel, dan moet sy dan een geplik maal of verwarring maak, dis hoe die Bijbel baie keer in kinders van die Here, sy lewe verwarring is veroorzaak. Halleluja, en die kinders van die Here laat my toe om te speel. Maar weet jy, wanneer iemand wat ek kenner is, agter die oorlid om sit, en hy speel, dat ek daar nie, die salving van die Here. Ek het al mense gehoor, dat jy so speel, dat die salving van die Here jou in die lucht, want weet jy, die salving hang nie in die lucht nie, die salving is in die persoon se hart, die persoon het gebid, en het gesê, Here, help my vandaan, Here, salv my, help my, Here, help my, salf die Heere. Ek ken mense wat die hoogste examen met die sekere muziek kan afleg, sit hulle achter die muziek en speel. Dit is so mooi, volgens die noteboek is dit perfect, maar dit is dood, daar gaan niks aan nie, prijs die Heere sinna, maar ek wil die Heere dank vanmorgen, een gesalfde van die Heere, en geef vir my ou bokskie daakie, dit is deel sakke zoom, sakke zoom, en hy sinne lied, wat van die klank van die Heere, en die geest van die Heere werk, halleluja, hang my in die licht, jy is binnen jou, prijs die Heere sinna, weet jy kan ek vanmorgen vir nog een bykie geduig, ons werk vir jy, ons is in die gemeente in Kroonstad, ek dink pas voor daar nie, want hy sê nie kan om skapel of ken het verbod nie,
Prins het hy uitkom tot die kere, hy was in daardie tyd op die rotte lewe gehad. Hy het een tand hier gehad en een hier. Die tanden was weg. Nie omdat hy die geld gehad het, vervolgstand en hy was so geslaan. Weet jy, hy het merk op sy gezicht gehad op die potie. Merk op sy gezicht, so dat hy met messe gesteek en met sabels en goed gekappers. Sy vingers was af. Hy het net hier en daar, ek dink dat hy hier hand het in jou vanger gehad. Die ander was of hier dit af, of daar dit af, soos wat hy beklei en geveg en het afgestuig. Herrode man, halleluja. En kom een dag, kom hy in Kroonstad met die kerkheid. Is 100% is wat toe daar, want hy sê daar was. En die Heere leed hy ons die siel. God red sy siel. Halleluja. Weet jy, kom die eerste sondag in die kerk. En toe in die kerk kom, toe sê hy moet nie vir my kind doen. Hy sê moet nie vir my kind doen. Die oud moet eerst dood. Hy het helemaal graal om in die vier. Hy is die nieuwe jy gezalf genieten. Amen. Hy vat in jou boks gitaar. Hy het net hier daar gevangen. Hy het stomp is vangers. Jy kan ook nie kijk wat druk in. Want denk jy as iemand gitaar speel, kijk jy as die drukke wat die drukke speel. Maar Maarten, jy kan nie kijk wat die drukke speel nie. Want hy het nie genoeg vangers nie. Hy het stomp is. Maar jy die gaan staan daar die morgen so. Hy sê ons gaan jy hier daar nie. Hy het om die stomp gesing. Toe vat die sak van die Heere, toe vloei die salwing oor die vergadering, toe vloei die salwing oor die vergadering, het die mense kom vanavond gekoordans, halleluja, dat jy dit haalde, en skoene sien trek, gister was hy een sondaar, gister was hy ongered, woe, maar hy gelijk, hy sê potie is dood, hy leid haar begraad op die rivier, hy is die nieuwe potie, gesalf dier die Heere, van die eerskade, halleluja, is op enig onder die daarom het vat in die speel, my sal met al die heren, die sal met my daar nie oor, dat moet iets in jou binneste gebeur, weet jy, was toch so onhandig, hy kon nie vir jou sê wat dit moet om gebeur, maar een ding wat hy kon sê, maar het is met my gebeur, Amen. Hy is nie jy selfde nie, ek het uitgekom by Jesus, en toe ek wegdraai, toe sê ek anders nie, toe dit my verander, toe sê ek nie jy selfde nie, vanmorgen, weet die mense raak frustreer met hulle self, omdat hulle in een groef verval het in hulle geestelike lewe. Gelig een prinsleven was een groep, wat ek jou vanmorgen sê, en ek geen oog wie luister of kijk nie, dat is geen verskil tussen een groep en een graf. Amen. Die ene is net 6'6", die ander is net so vlak. Maar we al twee het om dier die woord. Amen. Dat is kinders van die Heere wat vanmorgen in die kerk sê. Dat is kinders van die Heere wat vanmorgen luister naar die boodskap. Jy het so een groep in jou geestelike lewe, jy het dood in die kerk nie. Amen. Maar vanmorgen van die Heere, jy moet opstaan, en jy moet weer sê jy, hier is dit, God maak ons die familie, as die Heere jy gesalf het, dan gee jy vir God. Amen. Amen. Die Heere, die duivel probeer jy net beroof, vir Abraham, die duivel probeer jy net beroof, ek sê vir jou, God het jou gegeen, hy sal het vir jou teruggeen, broer, toe aan, werk dit, aan jou vergoeding, Amen. Dit gaan kom, halleluja, werk dit, aan jou vergoeding, dit gaan kom, by die Heere, sê die vinding aan vanmorgen, en ek sê so goed bot die, by die Heere, van weet jy, wat hou my gaan, wat hou my gaan, ek dink die brander in die oor, toe ek in die wereld was, die sonde ongereed was, het ek my staat gemaakt, met brander, as ek by een partijkie aangekom het, het allemaal gesê, my wacht, ek moet opdag, want ek het geleed broer in die paard die begin, halleluja, by die Heere, dat ek aan die tweede, een ingesit het, halleluja, dan doe ek die ding, dan weet jy, ek het nie vanmorgen brander van jou hek, ek het die salve van die Heere, Amen. Baie van die kinders van die Heere is voor dood, lees die salve kan hulle weer in die bank uithaal. Prijs uit aan, voor daar die doel, daar is van die Heere, van vanmorgen is die salve, weet jy as jy die salve het, dis nou die ghostflash nie, dis nie die dinge nie, maar die salve van die Heere, dis jy is gefondeneer, dier God gesalf, prijs jy liefde kan dan baie groter as jy goed. Dit hou my nie gaan, weet jy as die storm spoed in my leven, weet jy dat waar ek kijk naar die storm en ek herken, maar dan draai my gezicht weg van die storm af, ek draai my gezicht weg van die probleem af, weet jy hoe kom, Petrus is op die boord, is op die boord, jammer, ek is een mens, ek verdwijn op my hand, is die antwoord, schoon water, glorie te baat, ek wil bang vir morgen, weet jy wat, vir sy sal, Amen. Onbelemd, geen dit vir sy kinders, en dis dit wat my weer gedra, tot in die morgen, ek stap in huis in,
sê vir daai mense, kan ek en my vrou en my kindertjies net gaan teater? Ek sê meneer, jy mors jou tyd. Ek sê dan vir jou, die plek is uit. Hy is klaar, hy is nie meer in die markt nie, die bord is af, hy is nie meer beskikbaar vir mense nie. Ek sê, kan ek geen nie sê, wat ek gaan kyk? Die grootste fout wat jou lewe kan maak, is om vir 'n gesalfde kind van God te sê te gee. Amen. Halleluja. Ek gaan na die winkel toe, en ek gaan koop 'n pak chips, en ek gaan koop 'n vas in die daai tyd in my kit toe, met hulle wat noem hulle daai kort vet toe, daai kakkop, wat noem hulle daai. Hy is so groot, jy snij hom ook nie met die mes nie, want die mes kry om die drink die brood toch. Die beste is, jy vat hom so die breek om. Vat hom so die breek om, en ek is in die geval, ek gee my die stegel. Toe ek leid aan het toe, sê ek my vriend, my nie. Ek kan bid aan God, want God het vir my gesê, ek kan vir jou veilige plek gee om te woon. Halleluja. Ek kan sit daar, ek sê vir my, ek sê vir die kinders, wat een kamer wil jy, sien dokter, my vrou, wat is loopslaapkamer, sê kies loop vir die kamers. Hier is die eetkamer, hier is die kamer, hier is alles. Ek sê vir hulle opsit gehoor op die mat. Ons sit in die eetkamer, ek sê, ja, hier is die eetkamer. Halleluja. Ons gaan sit in die kring, sit uit pak chips daar in middel neer. Sikke lekker slap chips, halleluja. Dit is toon trek so met my. Glory to God. Hy rik soos een, hy rik nie soos een aardappel, hy rik soos een chip. Amen. Hy brood is bevast, hy brood hang in hy plek. Halleluja. Dit is wat is my wonderlik. As die Salwing van die Here neerdaal in die plek, dan lyk dit soos brood, want dit is brood. Halleluja! Jesus sê, dit is die brood van die ewige lewe. Ek hou van brood, dit herinner my die Here. Amen. Terwyl ons daar sit, ontbreek ek die brood. Ek sê vir my vrou en kinders van die Here, ons eet brood, ons klaar is. Ek het toe begin bid, toe sê ek, Here, dankie vir die plek. Ek sê, Here, dankie vir die huis, dis my plek. Halleluja, dankie Here. En ek bid, en toe daag die ewig. Sê ek, Heere, dankie vir die plek. Ek vat al die papierkies en dit wat oorgebeld, die veel oorgebeld, die woord is in 5 centies, ons wil gehoor by chips oor. En ek neem die papier, en ek so daar, en ek gaan na daar kantoor, en ek sê vir die dame, wil jy, ek wil nie sê, wat sê, jy gaan dan blende, en allemaal van so mooi smaak te geef. Maar ek weet wat in my hart had gegaan. Ek het geweet, my, dis myne. Maar die Heere, sê na alle, die Heere wil hee, jy moet ook op die kop op plek kom, want die sê, myne is myne. Weet jy, wanneer het Paulus verander in die lewe? Toe Paulus gesê, dit is myne evangelie. Toe Paulus op een plek kom, dis nie meer Godse evangelie nie, dis nie meer die Heilige Geest in evangelie nie, dis nie meer Jesus in evangelie nie, toe sê, dis my evangelie, wanneer die kind van God by een plek kom, en jy sê, dis my evangelie, dis my salwing. Amen. Maar ons nou, dit kan my nie toe gebeur. Amen. Die vrou en mooi smaai, hy sê, my dank, my dank. Hoe lang was dit vry? Net so paar dagen na 2 weken. Sê dit vir my dat dit dier die mat geval. Hy is beskikbaar. Halleluja. Amen. Prys die Heere. Amen. Wat loop die sfeer die vat en ek rui, toe voel het soos ek gesê het in die droom, dat iemand die langs my. Hy praat nie. Ek kan nie sy gezicht sien nie. Ek kan nie sy oor sien nie. Halleluja. Dis die kind wat daar in die vier oor moes gewees het, die goede seer. Halleluja. Weet jy dat ek die droom al vertel? En toe ek nou klaar gebid het vir die jong kind, toe sê die Heere vir my, jy tel jou voet is op saam met die jong seens, jy speel saam met hulle rek nie, is die goede seen wat jou voet in lig. Amen! Hy is my kracht, hy is my oorwinning. Ek wil vir jou sê, jy het my woord probeer onder my oor, jy gaan nie die spoed in my wakker maak, want ek is die Heere gesalf, nie die Heere kerk, ek is die Heere gesalf, en dit is die Heere, ek het die kap van die bril achtergekom, ek het achtergekom, waar is die kruis van die Heere? Halleluja, my hulp en my uitkomst is nie by die kerk nie, hy is nie by die mens nie, hy is by die salwing van die Heere. Hy sê, Heere weet alles, jy het nie nodig om mense te raadpleeg nie, want jy het die salwing van die Heere. Woe! Halleluja, jy het die salwing van die Heere. Dis Amen. Ek is lis om te dans, ek is lis om God te verheerlik, Amen. Ek is lis om sy naam groot te maak, halleluja. Maar vanmorgen wil ek ook in jou harte iets wakker maak. Jy mag vanmorgen voel jy sy naam groef, jy mag voel jy, ek bid vanmorgen, ek bid vanmorgen. Daar gebeur niks met my nie. Jylle, ek is in die groef geraak. Ek kan in die groef verkom nie. Daar moet nie vir my gebeur, dat ek jou vanmorgen sê, jy het nie nodig om aan die kerk te gaan soek nie, hoor. Jy het nie vanmorgen nodig om ander prediker te gaan soek nie. Al wat jy moet maak is, jy moet jou verhouding met hom wat jou gesalf het in die orde kruis. Halleluja, bris die kinders in hom, is in die openbaar. Amen. Amen. Glory to God, dat die salving van die Heere, breek ek vanmorgen.
jong dogter om in die dag. Sy het net lag en haar kom bedek. Sy sê vir my oom, ek moet aan die hele school begin in Potchefstroom. Daarna by die universiteit is sy huis. Ek sê vir jou, as jy na huis kyk, herinner jou aan my sprookjes verhaal boeken. Het is amper te mooi om waar te wees. Sy sê vir my waar. Dink jy ons aan die kindertjes speel in die tuin? Sy sê, wauw, oom, weet jy daar die tijd verdrek? Ek het eindig niks nodig om te verander nie. Alles is oor vek. Sy sê, vraag my, vanmorgen, maak my so wat jou aan gaan van Potjes Groen gemeente. Vanmorgen, dit is die dochter, halleluja, en die geest van die Here, raakvaardig. En ek sê vir haar, gaan morgen ochtend, gaan morgen ochtend. Dan vat jy op ons, dan kom jy met die idee, en jy maak een opmerk daar, wat jy nie met die oog van die mens kan sien, en jy skryf met die naam, waar jy plek daar op. Weet jy, vanmorgen, dis gebeurde, dis die salm van die Here. Daar die huis, sy het vandag miljoene betaal. Halleluja! Een paar dikke later, toe kom daar die huis onder die hamer, en had die hamer gehad, koop die huis, vir een appel en een eind, glory to God, en daar had die kind, sy die begeerte van hom af, het van die Heere was, verhoorde, my heikkomst, het die huis van my vriend, my heikkomst is by die Heere, dit maak nie saam hoe moeilijk dit gaan nie, wat vanmorgen het jy sê, die salming van die Heere, breng die jikke, halleluja, is hy nie wat betaal, wil jy nie vanmorgen die kind jylle voeten staan, wil jy nie vanmorgen, weet jy nie die Heere kruis, wil jy nie vanmorgen, het in die Heere hart gekom, hulle wat vanmorgen op Facebook kyk, hulle wat op YouTube kyk, hoor vanmorgen Godse woord, net die feit dat jy geïnteresseerd is om hierna te luister, hoor die woord van jy, Godse woord sê, ek het jy uitgekies, en ek het jy aangestel om te gaan vrug dra, daar is geen vraagteken daarby, maar uitroeptekens kan ek daarin sê, alles is die Heer, die salwing van jy die geest, prijs die goede kanaal, is het nie waar jy nie, vanmorgen, ek wil jylle dankje oorie, maar God geer daar die oorie vir altijd met ons blij, amen, maar vanmorgen, die salwing van die Heer, is hy van die dikke breek, is hy van die dikke breek, oor wat sê die apostel Johannes, wat skryf hy, vir die gemeente van Laodicense. Hy sê vir julle het gedink julle is rijk. Hy sê vir julle is arm. Hy sê julle is blind. Het julle weet het nie. Ek wil net die kerngedeelte vir julle lees. In Openbaring 3 vers 18. Ek raai jou aan om van my te koop. Goud ter die vuur gelate. So dat jy kan ryk word. Hy sê het salf om jou oor te salf. So dat jy kan sien. Vanmorgen, dat is kinders van God, wat jy meer sien. Halleluja. Hulle sien het in die groot krisis voor. Maar hulle sien nie die toekomst. Hulle sien nie die grootheid van God. Vanmorgen is ek blij. Halleluja. Ek wil jou vraag. Sê vanmorgen die plek is nie voor jy. Ek het my saam verwaarloos. Jy het my gemeenslewe. Ek het my verhouding met die Here. Is my verwaarloos. My gebedslewe is in een groef. Een groef is so diep soos die groefies in die meer. En ek wat moet die Heer die dood. Kinders van God het dood geraak. Omdat hy in een groef is. Wil jy nie vanmorgen net jou hand opsteek? God praat vanmorgen met mense. God praat vanmorgen met mense. Ek sien dat ek aan hand opdeel maak. Van die wat vanmorgen voor die rekenaar sit. Van die wat met vanmorgen jou hand opsteek. En sy Heere, my salwing is in verwaarloosing. Jylle, my verhouding is in verwaarloosing, my gebedslewe is in een groef. Die Heere wat jou salf, gaan jou oplig. Die Heere wat jou salf, gaan jou uithaal daaruit. Dus jy lief, lukke daar, wil jy orkest nie vir ons voort, kom ons het ou liedje, wat ek vir hulle gesê het, ons moet sing. Weet jylle vanmorgen, ek wil die Heere dank vir kan Holy Spirit, I need him, ons gaan die lied sing. Ons kom in potjes toe, weet jylle, kom jy morgen daar in die kerk en daar kom ek om die mense wat ons besoek en jylle bankruie vol mense en jylle kom met jou opstand van die gemeente af die sien ek en ek gaan groet hulle
net hulle daar in die orde se drie. Die eerste liedjie wat hulle begin speel. Come Holy Spirit, I need you. Weet julle kinders van die Here, 40 minute later, toe sing hulle nog steeds Come Holy Spirit, I need you. Maar toe is die atmosfeer gevul met die krag van die Heilige Gees. Toe is die atmosfeer gevul met die heerlikheid van God. Toe is die atmosfeer gevul en ons sien hoe die Heilige Gees in aksie van pad tot pad en van persoon tot persoon gaan en mense aanraak. Ek kyk vir 'n persoon, dan sit hy by die venster en hy kyk, dan sê ek, Here, wat se môre? Op die volgende oomblik, dan sien ek hy al sy sak uit sy sak uit. Wie is dit? Is die Heilige Gees in aksie? Is hy besig om hulle aan te raak? Weet jy vanmôre terwyl jy luister na die woord, is die Heilige Gees sal besig om jou aan te raak. Ek gewaar maak. Halleluja. Kan ons dit julle dank vanmôre? Weet jy waar dit is? Weet jy die meeste van julle koortjies wat julle vanmôre gesing het? Gaan kyk 'n bietjie terug, kyk 'n bietjie op daai papier. Dit praat oor die dinge van die Here. Dit was my so mooi. Ek sit hier voor en ek sê Here, dankie. Dankie Here. Dankie, dankie, dankie Here. Dit gaan alles oor die goedheid van die Here. Maar ek sê wonder, wat ons sing dit. En vanmôre, wil jy net nog 'n opsteek en sê Here, vul my hart nou. Vul my plek nou vir die Here. Jare terug staan ek by jou in uitgesproke wat ek wil Here dank. Ek is nogal iets verkeerder en ek gaan sit in die Kaap. Jy kan ure sit en luister hoe hulle praat. Kom by my daar in Johannesburg. Van vir die CNL onder die aard, ek het opgeklaar. Maar weet jy, hy kom een dag op my, hy sê vir my, hy sê, Pastor, do you know service? Hy sê, the anointing of God filled that place. Hy sê, from corner to corner, from place to place, the atmosphere was filled by the anointing and the power of God. And while the Spirit of God busy moving from this one to that one, and I can see, touch everyone in this congregation, from the little to the old, and he touch everyone, and they cry and they weep. He said, and there was another man standing there in the back, and he lifted his hands, and he said, fill me, Lord, fill me now. Fill me now, Lord, fill me now. And he weet hoe die mense is uitgesproke. Daar die môre, terwijl hy sê, Lord, fill me now, toe staan een van die broers daarnaam, en toe sê, oh Lord, don't fill him, he's leaking. Glory to God. Hallelujah! Nou jy moet nie vanmôre besig wees oor iemand wat swaar is op Petron. Sê dankie Here, hy swaar op Petron. Weet julle wat het ek agtergekom? Baie mense hier dink hy swaar op brandstof by die Here se naam. Want hy dra gewig. Hallelujah. Jy kan nie 'n V8 motor en 'n 4-silinder karretjie met mekaar vergelyk nie. Hy moet swaar wees. Ek sê vir jou, ek is swaar op Petron. Hallelujah. Amen. I need you on feel. I need you. I need the anointing of God. Ek is swaar op Petron. Ek kan nie wat voel nie. Ek het brandstof nodig. Amen. Halleluja. Dat is die wonderbaar. Dit is mooi iets. Kom ons sit daar net. Wil jy net nie vanmôre draag nie? Wil jy net nie vanmôre draag nie? Thank you.
hulle daar die lied sing in Potchefstroom. Klein gemeentiekie, en daar sit daai môre. 'N paar rye mense in die banke. En ons sing Come Holy Spirit vir bykans 40 minute. Dat die gees van die Here beweeg. Die diens was nog nie afgesluit nie. Toe staan hulle op die mat. Toe sê hulle, pastor, I'm not searching anymore. I want to serve God. Ja, experience something here this morning. That changed my life in one service, praise the Lord. Hallelujah. Dit is die Here wat ek dien vanmorgen. Die gees van die Here. Kan ons dat ons weet, jy sing en dat ons Holy Spirit, I need you. Kom ons sluit die oor. Here, baie dankie. Here, vir hierdie hande wat vanoggend opgegaan het, Here. Of het nou hier in die gemeente is, Here, of het by die huis is, Here. Here, U het elke hand gesien wat opgegaan het, Here. Ons kom buig laag voor U, Here, en ons kom sê vir die Here, ons is so afhanklik van U. Here, U is ons alles, Here. Sonder U, Here, is ons niks. Here, ek wil U vra om met ons te wees nou verder, Here, waar ons nou gaan verder gaan, tot ons weer hier by mekaar gaan kom. Here, ek vra die seëninge van die Here, Here. Ek vra die beskerming van die Here, Here, oor elkeen van ons. Here, ek vra vir U om met ons te wees, Here. Ek pleit die bloed van Jesus saam waar ons gaan beweeg, Here. Ek vra U, Here, wees U so met ons hierdie week. Here, dankie vir hierdie preek wat vanoggend uitgegaan het, vir die boodskap, Here. Ons is so bevoorreg gewees om hierdie boodskap te kan gehoor het, Here, hier in die gemeente en ook of het nou op YouTube is. Here, of het op Facebook is, Here, ons is so bevoorreg. Ons dank en ons loof U, Here, vir elke oomblik, Here. Ons vra U, wees U met ons, Here, in Jesus naam. Amen en amen. Amen.